Goeienaand geliefdes, bye bye, welkom bij ons zondag aand dienst en ons vertrouwen dat die Heere u sal sien en u sal verryk en u laat moed skep vir die toekomst wat nog voor lee. Ek wil in my hart glo, die beste lee nog voor. Daarom is my thema ook, die beste lee nog voor. Hoekom sê ek so? Want Jezus kom. Dis die beste oomblik wat daar gaan wees. Wanneer hy kom om sy kerk te kom haal. Daarom wil ek vanavond sê, die beste lee nog voor. Ons skriflesing is Johannes 14 van vers 1 tot 6. Laat julle harte nie ontsteld word nie. Glo in God, glo in my. In die huis van my vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek het vir julle gesê het. Ek gaan vir julle plek te berei. En as ek gegaan vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En wanneer ek heen gaan, weet julle en die weg ken julle. Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waar u gaan nie. En hoe kan ons die weg ken? Jezus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader, behalwe deur my nie. Halleluja. Die tekst wat ek vanavond wil gebruik is, vir die beste lê nog voor. Geliefdes, iemand jezelf hierdie oomblik voorstel. Een oomblik wat absoluut alle ander oomblikke gaan oorskry. Wat sê die Hebreërse skrywer, Hebreërs 10:37? Hy sê, want nog een klein tykie, en hy wat kom, verwysend na Jezus Christus, sal kom en nie versuim nie. Nou, dis duidelik dat hierdie skrif vir ons gegee is, na die opstanding van Jezus Christus, daarom kan dit nie verwys na die eerste komst van Jezus Christus nie. Geliewe, en dis vir my so kostbaar wanneer ek hierdie lees, ach, en so kan ek baie skrifte uithaal, wat vir ons bevestig, dat die Heere Jezus gaan kom. En dit is hoekom ek graag bykie, net die aandag weer daar wil bevestig. Ja, jy gaan dalk vanavond dier moeilike tye. Ek weet, baie van ons het dit maar nou strop, maar ek wil vir u verseker, kind van die Heere, die beste lê nog voor, die ontmoeting met Jezus Christus. Hy gaan nie versuim nie, hy gaan kom. En dus daarom is het noodzakelijk dat ons verstaan, wat die Heere vir ons wil sê, die Heer sy profetiese woord geliefd is, halleluja, met betrekking tot die wegraping, die komst van Jezus Christus. Ja, ek weet, daar is mense wat met my verskil, maar verdra my maar bykie in liefde, ons mag verskil, geliefdes, en ek glo my hart, die wegraping is een feit, nie een fiksie nie. Sommige sal 1 Tessalonisense 4 van 13 tot 18 vir sê, dis een fiksie. Daar is in een groot kerkgroep word hierdie dinge verkondig. Ek of u sê, niks in die woord is een fiksie nie. Dis feite, geliefdes. Dis feite, net soos die komst van die Heere een feit is. En daarom het ek een verwachting in my hart, dat die beste lê nog voor. Maak nie saak wat op hierdie wereld gebeur nie. Profeties, word die woord baie duidelik om te sê, Jesus die Heere kom. Ja, daar is sommiges wat uitroep en sê, oog ja, ja, dit is seker die Heere se escape route. Ek wil vir jou sê, jy kan het maar noem wat jy wil. Halleluja. Ek wil vir jou sê, ja, dit kan die escape route wees, maar sê net wat jy wil daarvan. Maar vir ons wat glo geliefd is, genereer hier die verwachting, een blymoedigheid in ons, liefdes. Dit stimuleer ons innerlijke, ons wees, ons gees. Halleluja. Hierdie verwachting is iets kostbaars, geliefdes. Ja, dit verseker en verstewig ook ons hoop op die saligheid, geliefdes. Want die woord van die Heere sê, 1 Tessalonisense 5 vers 9, God het ons nie bestem, halleluja, tot toren nie, maar om die saligheid te verkry deur onze Heere Jezus Christus. Halleluja. En in hierdie verband wil ek vir jou sê, daar is drie belangrike aspekte tot die wederkomst wanneer ons moet oplet. Eerstens die rede van sy komst. Tweedens die objek van sy komst. Derdens die tekens van sy komst, geliefdes. Kom ons let vervolgens op die rede vir sy wederkomst. Eerstens, en die skrifte dit profeties voorspel. Die wederkomst begrip is dat
derhalwe geliefde, nie die natuurlijke ontwikkeling van die geschiedenis nie, glad nie geliefd is. Ook is het nie die gevolg van een politieke strewe nie, maar een nieuwe testamentische leerstelling en openbaring van ons Here Jezus Christus aan sy kerk, geliefd is, die bruid. Dit wordt voor ons prachtig in 1 Thessalonicense 4, 13 tot 18 beskrywe. Een groot dag, een dag sonder weerga, wat gaan aanbreek, wanneer die Here gaan kom, halleluja, die hemelse asuur gaan opskeer, en die kerk weggeruk sal word, die dode op sal staan, die kerk weggeruk sal word, en so sal ons die Here tegemoet gaan, loof die Here geliefdes, die woord van die Here kan nie vuil nie, dit bly tot in ewigheid, al verval baie dinge, al verval baie waardes, die woord van die Here bly tot in ewigheid. Petrus beskryf dit ook vir ons geliefdes, 1 Petrus 1 vers 23 en 25, geliefdes, die Here is op slot van sake almagtig, hy is in staat om te doen ver bo kan wat ek en jy kan dink, halleluja, kan droom, kan bid, geliefdes, God is in staat, want hy is God, hy is die skepper van die heelal, loof die naam van die Here. Ja, die woord van die Here sê, God is geen mens, dat hy sou lieg nie, of een mens een kind, dat het om sou berou nie, sou hy iets sê en dit nie doen nie, of spreek en dit nie waar maak nie, Numeri 23, 19. Tweedens, geliefdes, die rede vir sy komst, ons is nog daar, die Here Jezus moet weer kom, omdat hy dit beloof het, prys sy wonderlijke naam, Christus Jezus is dier sy woord en belofte gebind, geliefdes, halleluja, om sy woord gestand te doen, want sy woord sal vervolvoer word, geliefde, hy sê in Johannes 14, 3, dit so duidelik, hy sê, as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, halleluja, sodat julle ook kan wees waar ek is. Terug is hierdie skrifpassasie so kostbaar, want nog 'n klein tydjie en hy wat kom, sal kom en nie versuim nie, geliefdes, loof die naam van die Here. Die feit dat Jezus weer kom, vra ook nou om die objek van sy wederkoms, om te besin daaroor, geliefdes, want daar is 'n objek, hoekom kom, hy kom, hy het redes hoekom hy kom, maar daar is ook 'n objek hoekom hy kom, die feit dat Jezus weer kom, geliefdes, halleluja, bring ons dan ook by die objek van sy komst, halleluja, die met ander woorde die voorwerp van sy komst, met ander woorde, wie, vir wie kom die Here Jezus, vir wie kom hy, geliefdes, hy is die bruidegom, ja geliefdes, let wel, en ek wil het hier baie sterk beklemtoon, hy kom net vir die wat aan om behoort wat in Christus Jezus is. Dis vir wie die Here Jezus kom. Loof die Here vir hulle wat aan hom behoort. Sommige wil beweer dat allemaal, alle mense behoort aan God. Nee, dis alleen. Ek wil vir sê, alle mense is skepsels van God, maar alle mense behoort nie aan die Here nie. Hulle is nie uitverkoop aan die Here nie, geliefdes. Hulle is nie uitverkoop aan Christus nie. Dis hartseer, geliefdes. En die skrif bevestig dit. Halleluja, wat sê die woord vir ons daar? Hy sê, as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Let wel, as allemaal die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie, geliefdes, Romeine 8, 9. Omrede die Heilige Gees en die gelowige, halleluja, is dit die seel en die onderpand wat vir ons gegee is, geliefdes. Daarom kom Paulus verklaar. Hy sê, as die gees van hom wat Jezus uit die dode opgewek het in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak, deur sy gees wat in julle woon. Romeine 8 vers 11. Ja, slechts die wat die Heilige Gees in hulle harte koester, geliefdes, en waar die Heilige Gees woon, hulle gaan daar die wonderlike dag beleef.
leef, geliefdes. Hulle gaan opgewek word uit die dode en in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. 1 Tessalonisense 4:17. Geen kerklidmaatskap of goeie werke of prestatie kan jou die Heilige Geest laat bekom nie, geliewe, glad nie. Jy moet jou bekeer tot die Here. Dit is baie belangrik, geliefdes. Jou lewe moet aan Christus toegewy wees. Johannes 1:12 stel het so duidelik, maar allemaal wat hom, verwysend na Jesus Christus, aangeneem het, het hy mag gegee om kinders van God genoemd te word. Loof die naam van die Here. Johannes 3:5 sê dit so duidelik, voorwaar, ek sê vir julle, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. Geliefdes, die wedergeboorte is 'n vereiste vir elke een wat na die Here toe wil gaan en in hierdie erfdeel wil deel. Is jy weer gebore vanaand? Kan jy vanaand getuig, die ou dinge het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword? Kan jy dit getuig vanaand? Geliefdes, ek wil vir jou sê, onthou Christus, die bruidegom, kom net. Halleluja, dit haal die onderpand is van sy erfdeel om sy eiendom te verlos. Dis die Gees van die Here tot lof van sy heerlikheid. Dis ek en jy wat die Gees van die Here in ons het. Kan jy getuig van 'n nuwe lewe, geliefdes? Nou dat ons ook weet wat die rede en die objek van sy koms is, geliefdes, moet ons ook let bietjie na die tyd van sy koms. Pastoor, nou beweeg jy op gevaarlike grond. Ek of jy sê nee, glad nie, ek gaan nie probeer sê wanneer die Here kom nie, maar toch verwag die Here van die kerk om haar gereed te maak, geliefdes. Wanneer kan ons die koms van Jesus, halleluja, verwag, geliefdes, as bruid? Wanneer kan ons as bruid verwag dat hy sal kom? Ek of jy sê, ons het nie 'n gedagte wat is die presiese tyd nie. Daar kan ook niemand wees wat kan sê wat die presiese tyd is nie, want die Here Jesus sê dit baie duidelik in Matteus 24:36, van die dag en die uur weet niemand nie, ook die engele van die hemele nie, maar net my Vader alleen. Nogtans verwag God van ons om die tekens en tye te onderskei. Die woord van die Here sê Matteus 16:3, julle weet wel om die voorkoms van die lig te onderskei, en kan julle nie die tekens van die tye onderskei nie? Geliefdes, die tekens moet dien om ons ingesteldheid reg te kry, om gereed te wees, om in gereedheid te wees wanneer die Here sou kom. Geliefdes, 1 Tessalonisense 5:1 sê dit duidelik, wat oor die tye en geleenthede, broers, het julle nie nodig dat aan julle geskryf word nie, want julle is nie in die duisternis nie. Loof die Here. Die een groot teken dat die koms van Christus op hande is, is die teken van die besetting van Jerusalem wat reeds plaasgevind het, geliefdes, deur die Jode. Ja, die Lukas 21:24 sê die Here Jezus, luister mooi, hulle sal verwys na die Jerusalem, die Jode, hulle sal die skerpte van die swaard val, en as kruisgevangenes geneem word na al die nasies, dit het reeds gebeur, en Jerusalem sal vertrap word deur die nasies, en hoor nou mooi, totdat die tye van die nasies vervul is, totdat die tye van die nasies, en dis besig om te gebeur. Geliefdes, tydens die oorlog in 1948 het die Israelitiese soldate 3 keer die stad binnengedring, maar elke keer weer onttrek. Dit was moontlik profeties nog nie die regte tyd gewees nie, geliewe. So wil het voorkom, geliefdes, maar met die 7-daagse oorlog in 1967 het die Israelse soldate binnengedring en die stad verower en dit in besit geneem, waar tydens een van hulle generaals verklaar het, ons het hierheen gekom om nooit weer Jerusalem weg te gaan nie. Met ander woorde, die tye van die nasies het uitgeloop, geliefdes. Die Jode is terug in Jerusalem. Ons leermag, die generaal sê, ons leermag het Jerusalem bevry. Dis nie meer verdeeld nie, maar verenig.
En nou sê Lukas 21 het so duidelijk voor ons, geliefdes, jy kan gerus van 20 tot 24 lees om die hele profetiese rede te verstaan. Hy sê het so mooi, en hulle sal deur die skerpte van die swaard val as gekruisgevangenes geneem word en na al die nasies in Jerusalem vertrap word deur die nasies tot die tye van die nasies volbring is. Nou sê Handelinge 15, 16, hoor mooi, staan Simon op, hy sê, daarna sal ek terugkom en die vervallen het van David weer oprig en wat daarvan verwoes is, sal ek weer herstel. Dis Nieuwe Testamenties geliefdes, halleluja, die Heere is bezig. Met andere woorden, zodra Jerusalem niet meer door die heidene vertrap word nie, anders gesteld, zodra Jerusalem weer in Israëlse bezit is, is die tye van die nasies vervul. Dis hoe sake nou staan, geliefdes, Israël is een beheer van Israël. Die tyd en geleentheid vir die heidene tot zaligheid, volgens hierdie profesie, is bezig om ten einde te snel. Die uurglas haas om leeg te loop, al wat nou nog moet plaasvind, is die wegraping van die kerk. Dan is die Heere weer in die werk met Israël. Halleluja, Hebreërs 10:37 verklaar, want nog een klein tydjie en hy wat kom sal kom en nie versuim nie. Met andere woorden, of jy gehoor gaan gee of nie, of jy dit in acht gaan neem of nie, die Heere gaan verseker weerkom, of jy gaan spot drijf met andere wat dit glo, omdat jy dink jy is verhewe bo andere en slimmer, wees versigtig, jy kan dalk een groot ontnuchtering kry, geliewe, ek wil vir jou sê, sy koms is op hande, sy koms is voor die deur, dis ek kom ook so lief is vir daar jou koorkie, o my siel wees bly, jou verlossing is nabij, prijs die naam van die Heere, halleluja. Ja, die woord van die Heere sê in Openbaring 22, hy wat getuig sê, ja, ek kom gauw, amen, ja, kom, Heere Jezus, loof die Heere, ek is angstig en vol reikhalsende verlange na die geklank van daar die laaste bassein, wat moet weer klink, en dat die blauw asuur uit die hemel moet oopskeer, geliefdes, en Christus op die wolke verskyn, en ons as kerk weggeruk sal word, hulle wat ontslaap het in Christus, word duidelik in 1 Tessalonisense 4 vanaf vers 13 vir ons beskryf, slechts hulle wat in Christus ontslaap het, sal daar die dag opstaan. Loof die Heere, geliefdes, kom ons skep moed, kom ons kry klaar met moedeloosheid, kom ons kry klaar met neerslagtigheid, kom ons werp hierdie goed uit, ons denkwijzes uit, want Paulus vertrou dat ons bemoedig sal word door hierdie boodskap en door die herinnering van hierdie boodskap. Daarom sluit hy hierdie boek af in 1 Tessalonisense 4 vers 18. Bemoedig mekaar dan nou met hierdie woorde. Die Amplified sê het so kostbaar. Therefore, comfort and encourage. Met andere woorde, bemoedig en inspireer mekaar. One another with these words. Halleluja, gelees gerus, 1 Tessalonisense 4, vanaf vers 13 tot 18, onthou, as dit vir jou een mythe is, is waarschijnlijk die hele Bijbel en bekering alles vir jou een mythe, maar ek wil vir jou sê, as jy in die geloof oorgegee is vir die Heere, is hierdie dinge een werkelijkheid wat vir jou staan en wacht. Amen, prijs die Heere, Vader, baie dankie vir die kostbare woord, gee dat die kinders moed sal skep, gee dat die kinders in verwachting sal leef, vir die koms op die wolke, Heere, help ons om met oorgawe te lewe en nie met slim stories nie. Asseblief Vader, gee dat ons u waarlik sal vertrou, gee dat ons in verwagting sal groei. Here, ons sien uit vir die beste wat nog voorlê. Daar die wonderlike dag, die tyd saam met u, vir die plek wat u vir ons gaan voorberei het. In Jesus naam, amen.